Koningin Esther is met mirreolie behandel voordat sy koning Ahasveros ontmoet het. Priesters, konings en profete is met mirreolie gesalf tijdens hulle inhuldiging. En natuurlijk het Jesus met sy geboorte hierdie kostbare olie, mirreolie, gekry as geskenk. Nou het Vernees tydskrif in samenwerking met Susan Koetser en DC Laboratoriums een lykse mirre badreeks uitgebring net vir jou. Hier is daar prachtige reeks. Jy geweet mirre het wonderlijke kwaliteiten. Dit is anti-inflammatorisch, dit voedt jou vel op een wonderlijke manier en natuurlijk ontspan dit jou en dit herinner jou aan al die Bijbelse figure wat met mirre gesalf is. Hierdie badreeks bestaan uit een mirre kers. Nou hierdie kers is uniek, want als je hem aansteek, dan word het een mirre olie, waarna jy jou hele lijf mee masseer en jy sal nie glo hoe sag en lieflik sy sag dit jou vel laat voel daai volgende ochtend nie. En Susan Koetser het vir jou prachtige boodskap op hierdie kers geskryf, ek lees het graag vir jou. Sy sê, steek hierdie kersie aan tydens jou stilte vir die siel badtyd afspraak, maak jou oë toe en ontspan in Godse rus. En dan haal sy Psalm 46 hier aan wat sê, bedaar en erken dat ek God is. Jy steek jou kers aan en dit word 'n olie en jy masseer jou met daai mirre olie wat jou vel sy sag laat. En dan het dit ook 'n stilte vir die siel badseep wat ook 'n badskuim is en 'n lieflike badwas is en dan 'n lyfroom. En hierdie lyfroom laat 'n sagte goue glans op jou vel achter, so dis lieflik vir die somer. En 'n mirre ligverfrisser, maar jy kan hom ook op jou linne gebruik. En hierdie hele reeks kost maar R300 en jy kan het bestel op die Voelgoed winkel, jy kan het online bestel of kontak gerus vir Susan Koetser. Lekker kersgeskenk met mirre wat goed is vir jou vel en het herinner jou aan hierdie Bybelse figure wat met mirre gesalf is. Kry dit gerus vir jou, jy gaan nie spyt wees, dit is lieflik.